Sistematiese welwillendheid is 'n Bybelse manier om tiende en belofteoffergawes aan God terug te gee as 'n antwoord op sy seëninge. Dit roep ons om bewustelik en konsekwent 'n persentasie van ons inkomste op sy te sit, een vir tiende en nog een vir belofteoffers. Saam dra hierdie gawes God se sending plaaslik en reg oor die wêreld. Die beginsel van die teruggee van tiendes en offergawes, 'n deel van ons inkomste, kom oral in die Bybel voor. Die vroegste Adventiste het dit bestudeer en aangeneem sodat evangelisasiewerk en sendingprojekte op elke vlak van die kerk ondersteun kon word. Deur hierdie getroue praktyk het God se volk vinnig en kragtig die sendingwerk kon uitbrei. Maar die hart van sistematiese welwillendheid lê nog dieper. Dit hou ons gefokus op God as die verskaffer en onderhouer, nie net op die kerk se sending nie. Ons gee nie hoofsaaklik om die werk te finansier nie, maar as 'n antwoord op God se voortdurende gee. Elke keer as hy ons seën met inkomste of voorspoed, gee ons aan hom terug, tiende en belofteoffergawes. Ellen White skryf, hierdie saak van gee moet nie aan impuls oorgelaat word nie. Na die tiende op sy gesit is, moet gawes en offerandes toegeken word, soos God julle voorspoedig gemaak het. Is sistematiese welwillendheid vandag nog relevant? Beslis, meer as ooit. Elke sendingspoging, van buurtuitreike tot internasionale evangelisasie, hang af van getroue gee. Nou, aan die begin van 'n nuwe jaar, is dit die regte tyd om jou verbond met God te hernie, om 10% van jou inkomste as tiende terug te gee en nog 'n persentasie volgens sy seëninge as belofteoffergawes op sy te sit. Wanneer ons ons tiende en beloftes aan hom teruggee, laat ons ons eie begeertes laaste stel en God eerste.